Hallo en welkom by nog 'n episode van die Diksiepsprogram. Hierdie is een van die eerstes wat opgeneem word reg uit van Suid-Afrika. Die Diksiepsprogram waar ons praat oor sake wat Afrikaners raak en ek wil elke episode afkoop deur eers te ons borg te noem. Dis Kuif en Baard Barbier in Castle Walk, daar sentrumdorp daar in Erasmus Kloof. Nou ek vermoed dalk 'n barbierise aangesigisme, so miskien kan my luisteraars my uithelp, moet ek barbier sê of haarkapper of soos ek hierso op die woordeboek lees, albei werk net so goed. Nou wat kan ek sê van Kuif en Baard? Die ENR Zou en haar span, veral Liani, die dame wat my hare gesny het, was professioneel, hulpvaardig, bevoeg en het my regtig laat tuis voel. En die beste van alles was dit was in Afrikaans. So Toe ek sal dit beslis aanbeveel aan my luisteraars en ek sal self aanhou teruggaan so Toe. En baie van julle is seker julle kop krap as ek noem dat ek 'n Afrikaans diens gekry het. Dit is tog heel wat alledaags nog steeds alledaags in Suid-Afrika, maar ek dink dit is besig om weg te kwyn en daar is baie krag in jou eie gemeenskap ondersteun. Byvoorbeeld, elke keer as jy in Afrikaans besigheid doen, ondersteun jy jou taal en jou kultuur op 'n klein manier en 'n klomp klein manierietjies maak dalk vinnig 'n groot. Genmekaar die ys in die winter, sit die positief uit in die wêreld glo ek en jy sien vinnig dividende wat jy daaruit kan trek. En soos ek in die inleiding genoem het, ek is weer terug in Suid-Afrika vir 'n tydperk en dit het eindelik 'n geleentheid gekry om dele van die land wat ek nog nooit gesien het nie te gaan ontdek. En behalwe vir die Rigtersveld waar die Oranje rivier tussen die woestyn vloei, as ook die Noordelike Weskus daar by Hondeklip Bay, het ek ook uiteindelik in Orania uitgekom. En ek het alles van hierdie dorp gelees, van hulle eie nuusbrief wat hulle vir my stuur deur e-pos tot daarna sny mense ondervinding tot die media se verorbering van die dorp. En nou kan ek met reg sê dat al drie hierdie opvattings in baie gevalle presies soos hulle sê, maar ek kan ook deur my eie ondervinding sê dat baie goed, nie naaste by is soos wat die mense dit uitblyk nie. Dis waar byvoorbeeld dat Afrikaners alles doen van die straatveer tot die kelderin. Ek kon van die bestuurspersoneel ontmoet en die plaaslike gebroude bierproef. Toe hierdie eens moet ek weer dankie sê se aan Seb vir jou gasvryheid. Jy moet die Pretoriaaner bier wat ek daar geproe het na Pretoria uitvoer so gou as moontlik. Dis 'n baie lekker bier. Maar om terug te kom by Orania, ek het by aan die oewer gebly in Lieshout, maar ek het ook gaan kuier in die arm dele. En nie moet ek sê kan my luisteraars onverskoning vra, julle hoor dalk geraas in die agtergrond wat ek probeer doen het is om en die buitelug hier in Suid-Afrika te kan sit en dalk 'n koerduif of iets in die agtergrond kry. Maar by ouma se plaas net blaffende honde, alarms en heelwat wind. Maar kom ons kom weer terug by Oranje. Daar was kuierplekke en daar was koffieplekke. Daar was stof en daar was lowergroen. Daar was ouer mense wat hulle manier van dink en doen het en daar was jonger mense wat bruisend vol nuwe denke, idees en 'n visie het. En ja, daar was rasisme, soos enige ander plek in Suid-Afrika of enige ander plek in die wêreld, maar nie meer as enige ander plek in die wêreld nie met gemaks heen want ek het nou al heelwat gereis in my lewe en met baie mense op baie kontinente gaan praat. Die rasisme is nie meer of minder in Oranje nie. Inteendeel, in, in Suid-Afrika is dit dalk net soveel erg as erger. Nou daai bewyse mag dalk nie vir julle goed genoeg wees nie. Dit daag dit is dalk anekdoties, maar julle kan dit vat soos julle wil. Die punt wat ek probeer maak is dat die dorp was soos meeste ander. Dalk net 'n bietjie skoner, net 'n bietjie meer Afrikaans, maar baie meer Afrikaner. En ek weet ek weet die eerste vraag wat by meeste van julle opkom is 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 almal in Oranje wit. Nou Ek het nie die kans gehad om almal se DNA te kan toets of self die potlet toets te gaan doen op elke persoon of inwoner wat daar was nie. Dis nog net Suid-Afrika wat so rasbeheers is dat hulle letterlik wette het wat eers na jou velkleur kyk in plaas van die inhoud van jou karakter, soos uh, Martin Luther King gesê het. En as ek na dit kyk, dan wonder ek hoe in een-dimensioneel moet jou wêreld reg wees as jy jou verwysingsraamwerk vashak op die boonste laag vel van iemand se vel. Ek, ek verstaan dit tot vandag toe nie. Wat ek wel kan verstaan is hoe dit dalk makliker is om jou wêreld vir jouself so eenvoudig te maak deur te sê wit goed en swart sleg of die omgekeerde as ons nou dink aan Malema en daai ouens. Maar ek belowe vir jou, die wêreld is nie so eenvoudig nie. Daar's baie skakerings van grys. En toe ek van die bestuurlede vra wat as die DNA van sommige van die inwoners van Oranje nie so suiwer is, wat ook al the fuck dit beteken nie. Maak dit reg vir hulle saak en hulle het gelag en gegrynslag en dit as 'n nedigheid gesien. But wat wat dit dit is wat dit is. Nou die oorhoof se idee so is dat elke kultuurgroep het 'n plek op die landkaart waar hulle kan wys en sê daar is my mense en hulle kom van daar af Zululand, Swalila, Swaziland, Botswanas en so voort. En ons weet Afrikaners is yl verspreid, hulle kom van oral, maar hulle is nie meer tuis oral nie. En dit laat my dan net dink, miskien is 'n nuwe groot trek nodig, meer 'n kopskuif as 'n fisiese trek. Want die een ding wat jy lekker kan sê is dit was blerry lekker om ten minste te kan wys na een plekjie op die kaart en kan sê my mense woon daar. En dis eintlik waar ek hierdie kort episode gaan afsluit. Ek praat gewoonlik nie lank as dit net ek is nie, as ek, ek gaan baie gaste, baie meer gaste kry op die hierdie program en dit gaan langer formaat wees. Ek hoop julle sien uit daarna soos ek daarna uit sien. Ek het al 'n paar opgeneem. En dan moet ek seker weer net baie dankie sê weer eens aan Joost en Sarel vir hele gas vryheid. Hulle het ons baie laat wakkom voel my en my broer daar en vir die van julle wat ook self wil gaan kyk. Die Oranje Karnaval is aan die einde van die maand. Die skakels sal in die beskrywingsafdeling van hierdie episode wees. So ek hoop om terug te gaan, gou na Oranje toe nog stemme vir julle my luisteraars te gaan kry reguit van Oranje. Daak sien julle dan. Hulle is op baie opsigte net dieselfde mense as jy en ek. So tot 'n volgende keer tot siens